Goeiemôre aan almal wat ook vanoggend ingeskakel is by ons e-diens. Ek groet vir julle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Ons tema vanoggend is: glo jy in God of glo jy God? En ons gaan lees uit die Ou Testament, uit Jesaja hoofstuk 41, en ons gaan lees daarvan vanaf vers 8, en julle is baie welkom om ook saam met my ook nou te lees. Kom ons lees saam. Maar jy, my dienaar Israel, Jakob, vir wie ek uitverkies het, afstammeling van Abraham, vir wie ek lief het, jy vir wie ek van die uiteindes van die aarde af gegryp het, van sy uithoeke af geroep het, vir jou het ek gesê, jy is my dienaar, moenie bang wees nie. Ek is by jou, moenie bekommerd wees nie. Ek is jou God, ek versterk jou, ek help jou. Ek hou jou vas met my eie hand, red ek jou. Almal wat teen jou te kere gaan, sal teleurgesteld staan en die aftog blaas. Jou teeparty sal soos niks word. Hulle sal omkom. Jy sal die soek wat teen jou veg, maar hulle sal nêrens te vind wees nie. Die wat teen jou oorlog maak, sal word soos niks, soos iets wat nie bestaan nie. Net tot sover. Charles Dickens skryf in sy boek A City of Two Tales die volgende. Hy begin met: It was the best of times. It was the worst of times. It was the age of wisdom. It was the age of foolishness. It was the epoch of belief. It was the epoch of incredulity. It was a season of light. It was a season of darkness. It was the spring of hope. It was the winter of despair. We had everything before us. We had nothing before us. We were all going direct to heaven. We were all going direct the other way. Nou die agtergrond van hierdie gebeure is die Franse Revolusie van 1775. Maar nou skryf Dickens sy boek in 1859 en dan sê hy, dis eintlik dieselfde situasie wat ook in sy tyd afspeel. En ons kan ook vandag sê, dat in ons tyd en dag is dit ook amper dieselfde, hier in COVID-19. Want ons het die beste van mense gesien. Mense wat hulle harte oopgemaak het vir ander in nood. Mense wat kospakkies ingesamel het. Hulle tyd opgeoffer, hulle geld opgeoffer, om die wat in nood was te kan help. En dan het ons ook die slegste van mense gesien. Politici wat nie geskroom het om COVID-fondse uit te byt en te steel en tot hulle eie voordeel aan te wend nie. Korrupte tenders wat uitgegee is, wat ten koste gehad het om die armstes van die armes te help, waardeur mense hulle self verryk het. Ons het die slegste gesien van inperking, toe ons gekeer was om te gaan waar ons wou, om gedwing te gewees het om in ons huise te bly, en nie vrylik oor grense te kon beweeg nie. Maar ons het die beste van die inperking gesien, hoeveel dit ons gehelp het om net weer bietjie by ons gesinne en families uit te kom. Baie mense wat nie tyd het vir hulle gesin en familie, wat so besig is om te werk en rond te hardloop, het tyd gehad om nou weer bietjie stil te sit, bietjie tyd saam met hulle kinders en familie te kon spandeer. Ons het die slegste van COVID-19 gesien, toe die kerk se deure gesluit is. Kerke nie op Sondag eredienste mag gehou het nie. Maar ons het ook die beste gesien, dat meer mense is eintlik bereik deur hierdie videopreke. Meer mense wat meer as een diens baie keer op 'n Sondag net gekyk het. So broers en susters, en alles wat baie keer sleg is in ons lewens, is daar altyd ook positiewe dinge. Dit hang af hoe 'n mens na die lewe kyk, of jy pessimisties of optimisties na dinge kyk. Is die glas half leeg, of is die glas half vol? Nou die gebeure in Jesaja 41 speel af tydens die ballingskap. En die ballingskap is sekerlik die slegste ding wat ooit in Israel se geskiedenis gebeur het. As daar een ding is wat elke Israeliet vandag onthou in hulle geskiedenis, dan is dit die ballingskap. Want dit was die tyd, die slegste van tye, waarin hulle alles verloor het, waarin hulle land verloor het, waarin hulle reg om hulle self te bestuur verloor het, waarin hulle besittings verloor het, waarin baie mense geliefdes aan die dood afgestaan het,
waar hulle beroepe en hulle ambagte verloor het, waar hulle geen sê gehad het nie. En vir hulle sou die wêreld nooit weer dieselfde wees nie. Vir baie Israeliete was dit ook 'n geloofskrisis gewees, want die God wat hulle dan uitgekies het, as die uitverkore volk, voel hulle het hulle in die steek gelaat. Die God wat aan hulle beloof het, dat hy vir hulle land sal gee, is skielik nie meer daar nie, en hulle sit in die vreemde. Is die gode van die Babyloniërs dan nou sterker as hulle God? Waar is hulle God? En ten spyte daarvan dat dit Israel se eie skuld is, dat hy in ballingskap sit, is dit steeds die Here wat die eerste tree gee na hulle toe uitreik en met hulle kom praat, en dat hulle ook in hierdie, wat hulle gedink het die slegste van alle tye is, ook God se teenwoordigheid op 'n wonderbaarlike wyse kan beleef. Wanneer God na hulle toe kom en dan vir hulle sê, ek is jou God. En hierdie woorde word die trooswoorde vir elkeen wat in nood is, vir elkeen wat uitgeput en oorlaai is, elkeen wat sy sekerheid in die lewe verloor het, vir elkeen wat nou luister en wat al op 'n dag ook daar was, moed verlore se vlakte, uitsigloos, bang oor die toekoms, bang hoe ek die einde van die maand dalk my huis of my motor se paaiement moet betaal, hoe gaan betaal vir my kinders se opvoeding. Vir elkeen wat op daardie plek al was, wil die Here ook vanoggend kom sê, ek is jou God, ek is by jou. Want dis wat ons wil hoor, broers en susters, wanneer dit met ons sleg gaan en wanneer ons op moedverlore se vlakte is. Alles gaan alright wees. En ons sê dit baie keer vir mekaar, maar dit is die Here wat dit ook vir ons kom verseker. Ons weet nie altyd hoe om mense te troos nie, maar as die Here sê, alles gaan alright wees, dan kan jy glo dat alles sal alright wees. Want die Here sê, ek is hier vir jou, ek is jou God, moenie bang wees nie, ek is by jou. Vir elkeen wat dalk op 'n stadium in sy lewe vra, soos wat Israel ook gevra het, weet die Here van my? Het die Here van my vergeet? Wil ek vanoggend sonder twyfel sê, nooit. Die Here vergeet nooit sy kinders nie. Hy los hulle nooit alleen nie. Jesus wat op Golgotha aan die kruis gesterf het en uitgeroep het, my God, waarom het U my verlaat, was verlate van God, sodat ek en jy nooit weer deur God verlaat sal word nie. En twyfel jy partykeer soms daaraan of dit so is? Gaan lees maar net weer die Bybel. God se woord, sy beloftes aan elkeen van ons, dat hy by ons is, dat hy ons nooit alleen sal laat nie, dat ek nie bang hoef te wees nie. Die Bybel sê op 366 kere vir ons, moenie bang wees nie. 'n Teks vir elke dag. Elke dag op 'n ander plek in die Bybel kan jy gaan lees, moenie bang wees nie. En daarom my vraag en my tema, glo jy in God of glo jy God? Want ons almal glo in God. Daarom is jy ingeskakel volgens by die erediens. Daarom is jy ingeskakel by 'n gemeente en 'n kerk. Want ons glo in God. Maar glo ons altyd vir God? Glo ons dat hy by ons is? Al voel ons nie so nie. Glo ons dat ons nie bang hoef te wees nie, omdat hy daar is? Glo ons baie keer die Here se woord daar waar dit met ons sleg gaan, daar waar die tekkie die teer slaan, en ons aan ons lywe voel, die swaar kry en die bekommernis en die nood en die benoudheid. Moeilike tye word dikwels vir jouself 'n toets, om te sien of jy in moeilike tye God glo, en of jy maar net in hom glo. Wanneer alles te veel raak, wanneer jy wil tou opgooi, kan jy steeds aan God se beloftes vashou. Kan jy net weer na sy woord gaan, en ook hierdie versekering daar kry. Want gevoelens is gevaarlik. Gevoelens laat ons twyfel. Gevoelens skep by ons die vraag, is God by ons? Is hy regtig daar vir my? Glo God. Glo sy beloftes.
Luister weer vanoggend na die woorde uit God se hart uit, ook in hierdie teksvers wat sê, moenie bang wees nie, ek is by jou, moenie bekommerd wees nie, ek is jou God, ek versterk jou, ek help jou, ek hou jou vas, met my eie hand red ek jou. Ek wil jou uitdaag vandag. Gaan print hierdie woorde uit. Jesaja 41 vers 10. Sit dit in jou Bybel. Plak dit dalk op die yskas. Sit dit iewers waar jy dit gereeld kan sien. En as jy twyfel, lees dit net weer en glo vir God. Kom ons bid net saam. Vader wat in die hemel is, Here, dankie dat U woord vir ons die versekering kom gee, dat U altyd by ons is. Dat U woord vir ons die beloftes kom gee, dat U ons nooit alleen sal laat nie. U wat alleen en verlate was op Golgotha, het dit deurgegaan, sodat ons nooit weer alleen hoef te wees nie. Dankie Jesus dat U dit gedoen het. Dankie dat ons U kan glo, ook in ons moeilike omstandighede, ook in ons twyfel vra, in ons bekommernis, dit wat dalk in ons harte ons bang kom maak, en wat ons vreugde kom steel. Dankie dat U by ons is, altyd, en in alle omstandighede. Amen. Mag julle verder 'n wonderlike dag en 'n wonderlike week beleef, en hopelik kan ons een van die dae weer by mekaar kom, en dan ook saam in die kerk weer vir mekaar kan sien. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God, en die gemeenskap van sy Heilige Gees, met julle elkeen wees en bly. Amen. In sy teenwoordigheid is my gebed vir jou, lewe voluit elke dag. Ja, neem ons Here saam en leef jou mooiste droom, hierdie alles bid ek jou nou toe. Ek sal gedurig bid, ek sal gedurig bid, vir geluk en vrede, vir geloof en krag, al dryf die lewe ons, so dikwels uit mekaar, is my belofte nou, ek sal vir jou bly bid. Wanneer daar swaar kry kom, en jou hartstukken breek, en hartseer maak dat jy Jesus vergeet, wanneer jy elke tree so sonder sy liefde gee, daar die hele tyd bid ek net vir jou. Ek sal gedurig bid, ek sal gedurig bid, dat 'n nuwe dag weer vir jou aanbreek, al maak die lewe seer, solang jy net onthou, dat my belofte is, ek sal vir jou bly bid. Wanneer die lewe soms te veel raak, en dit leeg en eensaam voel, vra
is om sy lig te skyn, waar jou pad wegraak, waar geloof verdwyn. Wanneer ons nou gaan groet, is my beste wens vir jou. Tel jou seëninge, vergeet verwyd. Met Jesus in jou hart, weet dat sy beloftes hou, meer as wat ek ooit vir jou kon bid. Ek sal gedurig bid, ek sal gedurig bid, vir blye dae, vir geloof en krag. Laat liefde jou lei, op die paaie waar jy mag gaan, en onthou my belofte, ek sal vir jou bly bid. Ja, my belofte bly, ek sal vir jou bly bid.